de weer hier uit 'n koelerige Pretoria uit die Padmos Studio uit. En dis vir my so lekker om terug te wees by julle en saam met julle weer te kuier vanoggend met 'n koppie koffie by my. En ehm um, ja, dit was lekker geweest. Ek was weg geweest Israel toe vir so 'n week en nou sit ek terug by julle en die opnames gaan aan want die nood da buite is groot. Die vraag is baie Mense roep na hulp en mense soek die Here en soek op verkeerde plekke en daarom het ek ver oggend besluit om hierdie program te maak. Daar's soveel mense wat my kontak en sê help asseblief Kiesla. Ek is moedeloos, alles in my lewe val uitmekaar uit die beste en die enigste opsie wat ek het is om dood te gaan om pillet te drink of myself te skiet wat ook al selfmoord te pleeg nou ek wil vir môre vir jou sê hang aan hang aan daar's 'n antwoord vir jou daar buite kan daar is 'n oplossing vir jou en die oplossing is Jesus Christus ons moet so gefokus wees in hierdie laaste tyd want hoor wat sê die Bybel in 1 Timoteus 4:1 hy sê in die laaste dae gaan mense van hulle geloof afvallig word en verleidende geeste se leeringe aanhang. En onthou 1 Johannes 4 vers 1 sê toets die geeste. So as jy 'n probleem het en jy soek iemand om jou te help en daar's regtig niemand naby jou nie, asseblief moenie in die huis genoodgang kyk nie, moenie die sterre lees nie, moenie eers gaan soek na iemand wat met enige ander kragwerk as met die krag van die woord van God want die woord van God het krag in en die waarheid maak jou vry en die waarheid genees en die waarheid bring lewe amen ek gaan sommer wegspring en sê môre môre Linda môre Yvonne môre Anita môre Maria dis goed om julle almal vanoggend sommer vroeg vroeg op die skerm te sien en um, Fantasties om jou weer te sien Gisla, welkom terug my suster. En Sheila sê welkom terug. Dankie Sheila, dis lekker om saam met julle te kuier. Nou wil ek aangaan by waar ek nou net opgehou het om te sê ouens asseblief as jy na enige iemand toe uitreik na hulp wat nommer 1 nie met die woord van God werk nie, bly weg. Kom ons kyk na 'n paar van hierdie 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 advertensies in mense. Ehm. Um, euh, goeiemôre tannetjies, alo môre môre. Welkom terug. Dankie julle, welkom terug. Ag, dit's lekker om terug te wees by julle uh uh Azelly. Kom ons kyk gou-gou. As daar enige ander kragte, as jy enige iemand anders kontak as enige iemand wat sê hy's 'n medium. Hy's 'n fortuinverteller. Hyse toordokter, hyse waarsêer. Moenie net dink sie ander kleureiges wat toordokters het nie. Daar's baie van ons eie mense wat toordokters word of 'n waarsêer. Of moet asseblief nie iemand gaan sien wat 'n kristalbal lees nie of iemand wat met deur engele werk of 'n psychic of 'n ruytie of 'n wicca, dis wit toordery of 'n helder siende iemand is of met engele werk en ek kan aangaan en aangaan en aangaan om vir jou dinge te noem waar jy moet wegbly van. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê dit er Deuteronomium 18 vers 10. Daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan wat met waarseëry, golery of verklaring van voortekens of towery omgaan. Die Here praat so duidelik met die Israeliete. Hy sê julle gaan Kanaan in nou, maar ouens hulle doen ander dinge daar. Hulle aanbid ander gode daar. So asseblief moenie julle deel word daarvan nie. Hy sê of moed nie deel word van wat met besweringe mense wat met besweringe omgaan of wat 'n gees van die afgestorwe vra of 'n gees wat waar sê of wat die dooies raad pleeg nie. Asse belf mense bly weg by hierdie mense wat het met Saul gebeur toe hy 'n dode besweder gaan sien het die heks van Endor om iemand op te roep om hom raad te gee die Bybel sê op die ou einde is hy dood omdat hy 'n dode besweder gaan sien het en ek sê nie vanoggend jy sal doodgaan nie. Dank die Here vir die bloed van Jesus Christus wat gevloei het aan die kruis dat dit da's vergifnis in. Da's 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 ehm uh, da's lewe in. So kom en bely net as jy by een van hierdie een van hierdie mense was en dan nou raad gesoek het. Ek kry so baie stories wat my harte laat rys van mense wat begrafplaas toe moet gaan en dinge rituele daar moet doen en dan gaan hulle gesond word kry boodskappe van mense wat by mense was wat dood is oproep en dan het hulle met die dooies gepraat. Daar bestaan nie so iets nie. Daar bestaan nie so iets nie. Mense, asseblief. Nou sê mense vir my maar hoe is dit moontlik dat Satan sy mense ook wonders kan laat doen? Onthou, ons word gevang met hierdie met hierdie slinger wil ek amper sê dat dat ons ons volg wonders en tekens. Ons sien iemand doen ook wonders en tekens of iemand kom na my toe en sê of as ek iemand gekontak het vir hulp, dan sê ja, ek sien jy het 'n huweliksprobleem, jy het finansiële probleem. Ek sien dit, ek sien dit. En dan is ons soos in wow, ons is oorweldig want hoe weet hierdie persoon wat is my probleem? Nou kom ek sê vir jou, onthou ons was almal die duiwel se customer gewees. Kom ons stel dit nou plain net so. En hy weet mos wat het ons altes in die verlede gedoen. So hy het 'n rekord van ons, van wie ons was in die verlede en wat ons gedoen het tot en met wat ons vandag doen. Hy hou ons dop. Maar een ding is verseker, hy ken nie my toekoms nie. So hy kan my van my verlede vertel en nou wat nou gebeur in my lewe, maar hy kan my niks vertel van die toekoms nie. Hoor 'n bietjie wat het wat het Farao se se towenaars gedoen? Hulle het dieselfde gedoen toe Moses gekom het in die, in die paleis en sy staf neergegooi het en die staf het 'n slang geword. Toe roep hy sy towenaars en hy sê kom doen julle dieselfde, kom wys vir Moses. Ons het dieselfde kragte. Hoekom kon hulle dit doen? Want hulle het onderwêreldse gode, bose geeste geaanbid. Dit was deel van hulle godsdienst in Egipte, die Egiptenare. En hulle het van die bose af hierdie inligting in hierdie kragtige gekry. Nou kom ons op 'n plek. Onthou net een ding, ek sê altyd, as hulle dan nou regtig al hierdie kragte gehad het soos soos God se kinders of God deur sy kinders laat geskied, sou ek dan nou 'n stowenaar ingekom het en gesien het die slang wat hy wat Moses nou sy staf wat hy in 'n slang verander het, en ek sou onmiddellik die slang weer laat verander het in 'n staf. Maar Nellie kon dit nie doen nie. Hulle kon net ook slange produseer, maar hulle kon nie weer dit 'n staf maak nie. Verder aanlees ons dan nou ook in Eksodus waar Moses dan nou ook van die stof het hy muskiete gemaak. In skieliks die hele wêreld vol maar skiete. En toe die towenaars dit sien, toe sê hulle vir vir, vir farao, hy sê hoor die, die die vinger, die vinger van God is in hierdie saak. Maar jy sien wonders en tekens verblind ons so. Jy sien van farao se probleem was, hy het nie geluister na die boodskap wat Moses gebring het van God nie. Hy het gefokus op die wonders wat gebeur het. Daar hier wil ek vanoggend vir, vir jou sê, moenie fokus op die wonders nie. Luister na die boodskap. Waar kry jy 'n boodskap? Hier van die Here af. Dis so belangrik wat jy vir ons moet Ekskuus, so belangrik wat jy sê ons moet in die woord, ons moet die woord raadpleeg. Amen. Weet jy wat sê Jesaja 8 vers 19? Dis vir my so lagwekkend. Jesaja 8 vers 19 sê Hoekom wil julle na mediums en na towenaars en na helder siende mense toe gaan en na dode beswoders toe gaan en hulle gepiep en hulle gemompel luister? Ek meen, hoekom wil ons na hierdie gepiep en gemompel luister? Hoekom gaan ons nie na die Here toe as ons iets wil weet nie? So asseblief mense, hoe is dit moontlik Moenie afwonders en tekens kyk nie. Die feit het 'n sekere mag om dan nou ook dinge te doen, maar net tot op 'n punt en dan boomerang alles terug. So asseblief, hoe weet hulle van hierdie dinge van jou? Want hulle ken jou verlede. Kom ons kyk 'n bietjie verder. In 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 Levitikus 19 vers 31 sê die woord ook baie duidelik: Moenie betrokke raak met al hierdie evil dinge nie. Ehm um, in Kronike 10 vers 13 sterf Saul omdat hy dode beswiders gaan sien dit. Hoekom wil ons so graag dode beswiders gaan sien? Hoekom wil ons so graag met dooies praat? Omdat ons nie seker is waar ons geliefdes is, is nie miskien? Nou kom iemand en sê hy profeteer oor jou. Hyd profeteer oor jou, ek sien jy gaan 'n vliegtyg klim. Ek sien 'n vliegtyg in jou lewe. Jy gaan op hierdie vliegtyg klim en jy gaan nou met hierdie vliegtyg weg. Ek sien jy is iemand wat graag eenkant alleen wil wees. Jy's 'n stil en rustige persoon en so gaan hierdie persoon aan om oor jou te profeteer en profeteer, maar nêrens kom Jesus Christus in die prentjie in. As jy van vandag af niks kan onthou van hierdie gesprek, onthou een teksvers Openbaring 19 vers 10, die B gedeelte. Hy sê die getuienis van Christus is die gees van waarseer, of jy kan dit omdraai, the spirit of prophecy is the testimony of Jesus Christ. So as ek begine profiteer en as ek met jou beginne werk oor jou probleme wat jy het, moet ek onmiddellik Jesus Christus vir jou kan openbaar. Ek moet Jesus Christus vir jou kan gee. Ek moet nie vir jou geld vra nie. Daar is in Handelinge 16. Kom ons kyk 'n bietjie. Die slaafin, die met 'n waarsêersgees wat agter die disippels aangeloop het en sy het geld gevra. Sy het vir haar die dienaars geld verdien deur 'n waarsêersgees wat wat besit geneem het van haar en sy het alles gekorrek. Dit was alles reg geweest wat sy gesê het en nadat die mense haar betaal. Toe kom die disippels en hulle bestraf haar. Hulle bestraf haar en hulle sê dit werk nie so nie. Toe stop die waarseersgees om deur haar te werk en toe verdien sy nie meer geld nie. As iemand na jou toe kom en sê dit kos jou iets dat ek jou kan help om jou te verseël in die geestesdimensie dat die bose geeste nie naby jou kom nie. Asseblief mense, kontak jy my in die nag. Kontak my asseblief en vraies, lekker kan ek hierdie persoon glo? Kan ek verder onderhandel met hierdie persoon? Nee. Nee, jy gaan nie. Nêrens het Jesus Christus gesê, "Betaal my eers 'n fooi, dan sal ek jou los en vrymaak nie." Jesus Christus het gegaan en het met sy vinger en met autoriteit die duiwels bestraf en mense los en vrygemaak. En vandag nuwe testamentiese kom ons met die krag wat daar is in die naam van Jesus Christus en die bloed van Jesus Christus en ons maak mense los en vry deur die krag van die Heilige Gees it's not by might not by power but by my spirit says the lord so alles gebeur deur die krag van die Heilige Gees geen ander magte geen energie mense wat sê ek werk met die energie rondom jou da is nie in die bybel so iets nie bly weg mense wat sê ek tel jou aura op rondom jou as dit groen word dan weet ek jy't vir my gejok Daar bestaan nie so iets nie, jy die Heilige Gees, as jy werklik wedergebore is en 'n kind van God is, het jy die Heilige Gees wat jou oortuig dat iemand nou vir jou gejong het. En jy hoef nie geld te betaal daarvoor nie. Hoe word jy verseël deur die bloed van Jesus Christus? Hoe verwyder jy magte wat demoniese magte in jou huis is? Jy praat nie met hulle en sê julle moet nou tot ruste kom. Julle irriteer die mense in die huis. Jy maak die mense bang nie. Jy kom in die naam van Jesus Christus. Jy bestraf hulle. Dis jou huis. Ek en my huisgesin sal die Here dien. Ons bly in hierdie huis. Ons sal die Here dien. Elke ander mag en krag wat hier onder onder die demoniese magte wat hier in hierdie huis bly. Ek bestraf julle almal. Ek beveel julle om te gaan in Jesus Christus naam. En jy glo dit want jy het autoriteit van Jesus Christus. Jy spreek dit. Jy het niemand nodig om te betaal nie. Ehm um, moenie vir iemand foto stuur nie en sê help my asseblief hier 'n foto van my. Dan vat hulle die foto en dan begin hulle nou te mediteer oor hierdie foto en dan is dit nou energie en kragte wat vrygestel word en dis telepatie en dit is dit is dit is dit is, is allerlei maniere wat die vyand deur mense probeer. Ek wil nie eers uitbrei oor dit alles nie. Daar is soveel in die media wat vandag geadverteer word. Mense wat val daarvoor in hulp soek by daai mense. Verstaan net viroggend een ding en ek sê dit in liefde. Jesus Christus het gesterf aan die kruis. Dit het ons niks gekos nie. Dit het hom sy lewe gekos. Hy het sy lewe vir ons gegee. So lief het God sy seun gehad, die wêreld gehad, dat hy sy seun vir ons gegee het. Jesus het vir jou en my aan die kruis gesterf. Die prys is skoon betaal. Jy hoef niemand iets te betaal nie. Niemand. Jy stuur vir niemand van jou naalds van jou hare. Jy stuur vir niemand 'n sak toeek nie. Jy stuur vir niemand 'n foto toe nie. Jy doen geen rituele wat niemand sê nie. Jesus het vir niemand gesê gaan uit en gaan doen hierdie ritueel, brand 'n kers en gooi 'n bietjie poeier in, strooi 'n bietjie sout, dan sal die demone van jou afweg bly nie. Daardie is witchcraft. Jy doen dit nie. En my hart brand vir die mense wat so vas is, wat so soek na hulp. En elkeen met wie ek te doen het, sê net altyd vir my, "Vantjie Cela, ek is desperaat gewees." En toe kom hierdie persoon oor my pad, of ek het hom elders gehoor op Netflix of op, op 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 TV of op YouTube of waar ook al, 'n advertensie in die koerant gekry wat hulle adverteer, "Ek kan jou help." En toe kom kontak of haar kontak hulle dadelik iets vir my gesê wat waar is van my en toe glo ek maar hierdie is van die Here. Daar's mense wat sê ek het gebid en gesê Here help my, gee vir my 'n teken dat hierdie persoon van die Here is. En dan werk die waarsêersgees en omdat hulle nie gewortel en gegrondves is in die woord van God glo hulle die vyand. Die laaste dag kan moeilike daar word. Ons gaan so mislei word want dit kos 'n prys om 'n verhouding met die Here te hê in hierdie laaste dae. Ek wil net vinnig kyk, is daar enige iemand wat 'n vraag het wat ek vir jou kan antwoord voordat ons afsluit? Ek wil net vir oggend met julle daar buite kan vir julle daar buite kan sê asseblief. Asseblief kontak my. Ook is dit 50 WhatsApps op 'n dag wat ek kry. Ek sal my bes probeer om almal te antwoord. Maar moed asseblief nie na iemand anders toe gaan as net na 'n kind van God en na die woord en na die Here toe. As jy moedeloos is en jy wil jou lewe neem, kontak my asseblief my nommer verskyn op die skerm. Dis 'n gees van dood. Moet asseblief nie begrafplaas toe gaan en enige iets daar gaan doen nie. Moet asseblief nie dink jy kan daar hulp gaan soek nie. Die magte wat op 'n begrafplaas is, is 'n gees van dood. En hulle gaan jou vat en hulle gaan jou lewe uit jou uitdruk totdat jy besluit jy gaan jou lewe neem. En daarmee wil ek vir môre afsluit en sê asseblief Openbaring 19 vers 10 die B gedeelte Moet asbief nie na waarsêers toe gaan nie net die Heilige Gees ken jou toekoms As jy wil weet wat die toekoms inhou vra die Heilige Gees en wees rustig sê jou nie vandag antwoord nie en nie môre antwoord nie hy sal jou antwoord want hy sê as jy kom en vra sal ek jou antwoord as dit is tot opbouing en stigting en uitbreiding vir die koninkryk van God Ek sal jou antwoord as jy klop sal ek oopmaak as jy vra sal ek jou antwoord maar jy sien ons lewe is so gejaagde lewe dat ons wil nou onmiddellike antwoord hê en as die antwoord nie nou deurkom nie dan gaan ons na waarseers toe of ons gaan na ouens toe wat raitjie wat hulle self raitjies doen of of asseblief mense raitjie is 'n Japaneese vorm van 'n alternatiewe medium wat energie genesing genoem word Hoekom wil ons na een of ander energie gryp om genesing te ontvang terwyl jy Jesaja 53 vers 5 sê deur my wonde sê Jesus het daar vir jou genesing gekom Nie deur 'n rykie nie deur 'n Japanese vorm van 'n alternatiewe mediese of 'n energie wat vrygestel word nie deur die bloed van Jesus Christus Ek sluit af En ek sê vir môre in Jesus Christus naam. Ek bestraf elke oorreg oor die wêreld. Ek bestraf elke kind van die duiwel, soos Paulus gedoen het in Handelinge 10 vers 13. Hy het omgedraai en hy het die towenaar wat hom so agtervolg het met 'n warsers gees. Hy het omgedraai en hy het gesê, "Jou jy's die jy's die seun van die duiwel." Ek bestraf jou. Ek kom vanmôre in Jesus Christus se naam oor die internet en ek bestraf die seun, die seuns, die kinders van die duiwel. Met owerheid wat Jesus Christus my gegee het om hierdie program te maak om mense uit die duisternis uit te ruk en oor te bring in die lig. Jou werke is bestraf in Jesus Christus se naam. As jy jou nie bekeer tot God wag daar slegte dinge Bekeer jou tot God. Sy genade is goed. Sy genade is groot oor jou. Ek bid dit in Jesus Christus naam. Die liefde van die Here roep jou. Vermoure as waarsêer, as heldersiende, as medium, as tovenaar, as dode besweder, die liefde van die Here roep jou vermoure na hom toe. En hy sê ek het jou lief. Ek wil jou los en vry maak ek wil jou gebruik in my koninkryk soos die fanda jou nou gebruik in sy koninkryk en nog groter dinge doen deur jou in Jesus naam bid ek dit ek loof en ek prys u nou Jesus die bloed van Jesus is oor elkeen wat na hierdie program luister the blood of christ dankie Jesus word verheerlik nou ek bid dit in Jesus naam alleen amen Baie dankie julle. Ek sien julle die 22de April weer. Kom ons gesels dan nou verder. Kom ons hoor wat die gees van die Here verder vir ons het. In my program in die week en volgende week, Saterdag en die week daarna, gaan ons bietjie gekyk, gaan ons bietjie gesels oor Jezebel, oor witchcraft, oor religion. Hierdie drie noem hulle die trio van God, soos God die Vader, die Seun en die Heilige Gees 'n 'n drie eh eenheid is. So vorm die Satan ook 'n een eenheid deur Jezebel, witchcraft en religion. Maar ons gaan Saterdag daaroor 'n bietjie verder gesels. Wees geseënd. Ek sien julle 22ste April weer hier uit die studio uit. Ek groet julle in Jesus naam. Amen.